vandag is vir my 'n besondere eer en 'n voorreg om vir die eerste keer amptelik deel te neem aan Nampo Kaap. Vir jare het ons die voorreg om 'n paar eksklusiewe produkte bekend te stel. Aan my regterkant het ons die Rowik planter. Dit is 'n splinte nuwe produk wat herontwikkel is met nuwe tegnologie. Dan het ons ook die Silo King voermenger wat ons al vir 10 jaar inbring Suid-Afrika toe. Hierdie produk, dis 'n Duitse produk, topkwaliteit, topogeneers vernuf om die plaaslike produsente te wys wat hierdie produk kan doen. Ons praat altyd om te sê dat 'n voermenger se kliënt is nie die boer nie. Die kliënt van 'n voermenger is 'n koei wat moet melk lewer. Dit is ook wat vir ons so belangrik is om Silo King ook wyeer bekend te stel, spesifiek dan in die Suid-Kaap. Die ander produkte wat ons baie opgewonde is oor is ons het 'n nuwe afgrispuit reeks. So dit fokus op sitrusboerdery, vrugteboerdery en dan ook wingerdboerdery. Uit dit uit is daar verskillende variante wat beskikbaar is op elkeen van daai produkte. Ons beweeg na 'n plek toe waar ons presisie aktiwiteite kan begin oplossings gee vir ons produsente daar buitekant. So ons het 'n eksklusiewe regte op smart apply gekry. Dit is 'n komponente wat jy op enige een van die nuwe upgrade spuite kan monteer. Al die produkte gaan ook toegerus word sodat hy smart apply ready is. So dit is ons visie en wat ons graag wil doen met die produkreeks en die spuitprodukreeks om die klant se insetkoste te verminder. Ons het John Deere stroopers wat ons by Afri aankoop. Dit is ongelooflike masjinerie, altyd veel voor in die tegnologie, goeie produkte vir die graanbedryf wat altyd alles gaan oor tegnologie en presisieboerdery. Dink ek is hulle ver voor. Ons as boere doen dit wat ons oupas gedoen het en ons probeer verbeter op dit. Elke generasie het 'n visie en 'n toekoms, maar met Afri en dit wat jou hand vat, ek meen hulle doen ongelooflik baie moeite. Hulle geen probleem om te kom om heeldag by jou te kom sit om jou te verduidelik. Hulle bied opleidingsklasse, hulle bied vir jou kursusse aan. Dis alles goed om jou te help om jou op te skerp sodat jy dit kan vorentoe vat.